Dit is nooit maklik van 'n kansel af om goed te deel wat in jou hart brand. Want baie keer kom 'n mens op 'n plek waar dit so sensitief is wanneer jy bo staan en jy kyk na 'n klomp mense wat hier sit en jy besluit as dit 150 is of dit 200 is of dit 250, dan kom daar vrae op. En ek weet viroggend Leonard as jy lekker aan daai uh klein DVD-kie of daai Dan ek net reg kry vir ons. Moet hom nog nie speel nie. Kry hom net so lank reg. Dan is dit reg vir mense om vrae te vra. En ek het 'n vraag in my hart gehad, is hoekom ek by 'n plek uit van hierdie Here gepraat het om dit te volg, om die woord van God te volg. Maar nie blindelings te volg nie met 'n openbaring. En daarom het my hart begin brand dat ons gaan 'n reeks doen. Die van u wat saam met ons begin het 5 jaar terug sal onthou, ons het fenominale tye gehad in die eerste 3 jaar. Nie dat die laaste 2 jaar nie goed was nie, maar daar het dinge in die gees verander. En ons moes gaan stil raak en kom by Marlene en ons het 'n groot openbaring gehad saam met 'n klomp van u om weer net terug te kom na dit wat die Here ons voorgeroep het. U sal onthou ons het 'n reeks gedoen oor bome, die bome in die woord. Seker een van die reekse wat die meeste DVD's en series bestel het. En daarom het ons weer besluit dat binnekort gaan ons die werk, die hoeveelheid mense wat vir ons DVD's en series sny om vir jou goeie produk uit te kry, kos 'n klomp geld, 'n klomp insette. Man, dis dis verskriklik wat dit kos om op te gradeer om nou digitaal te gaan en ons het net gevoel ons gaan nie onversigtig wees met die weerwyse geld nie. Ons kan die woord uitkry op ander maniere. En die maniere is iewat jy sit waar die woord kan uitkry. Daarom gaan ons ook terug aan 'n stelsel binnekort waar ons gaan probeer en poog Ons het dit reg verstaan het, toe ons gepraat het. Dis nie altyd maklik om hierdie goed oornagte te verander nie. Gaan ons weer soos in die begin, eider vir u 'n produk gee na die tyd. Met ander woorde, ons gaan 'n 5 of 6 minute te skep en u kan na die tyd 'n DVD of 'n of 'n DVD kry wat klaar gesny is by die toonbank. U kan hom die 10 of 20 rand betaal, u kan hom saamvat, u kan hom geluister, u kan hom gaan saai as wat jy 'n week wag en jy vergeet om dit te kom afhaal of die oomblik is verby of wat ook al. Daarvoor boetemees baie keer so 'n bietjie kwaliteit in en redigering in en goed, maar ons wil op die water geloop en sê dis nou tyd vir die woord om uit te gaan en ek hoop die stem saam. Ons wil die woord uitkry. En wanneer daar so 'n bietjie 'n klank gelei het is of 'n of 'n of 'n ding is wat nie goed is nie. Vergeef ons maar daarvoor, maar die woord moet uitgaan onvoorwaardelik, want ons skam ons nie vir die evangelie nie. En dis nie mooi van ver oggend en terwyl ek so dink sê ek Here maar ek soek 'n tema vir hierdie week soos ons temas thema, temas gehad het want daar's soveel soveel goed wat rondloop elektronies daar buite die media waarmee ons baie besig is. Ehm um, wat is reg? Wat is verkeerd? Wat soek ons werklik? Laat dit raak verwarring en die woord is baie duidelik wat ek lees en ek is nie skaam daarvoor om te sê God is nie 'n god van verwarring nie maar ek beleef verwarring. Ek beleef ook gemaklikheid. Dit is lekker om elke Sondag hier te kom sit en deur die week doen ons niks Dis nie 'n aanklag nie, dis 'n werklikheid. Dis vir my 'n werklikheid. En terwyl ek so sit en dink, toe sê ek maar ek was nog altyd goed daarmee want die Here het my daai guns en daai goedheid gegee om in prentjies te kan dink en en goed te kan etiketeer en goed aan te bied en goed te reël en so aan. Kan ek nie teruggaan na die oorspronklike ding wat hy vir my gegee het nie. En toe word die volgende gebore. Baie kinderlik in Engels want ek weet ek gaan dit uitdra verder as net Montana. Finding God Nommer 1. Ja, dit is moeilik. Omiddellik dink ek myself, "My, hoekom het ons nodig om te vind? Hy was nog nooit verlore nie." Maar finding God word na my en jou geprojekteer. Van hoe vind ek God werklik? En in Afrikaans moet ek dit gaan vertaal. En toe raak dit vir my 'n ampere leemte. Vind God, doen dit, doen dit. En ek het vir myself, ek gaan dit net op 'n wiele wys, net 'n doodtag gemaak en ek dink dit is belangrik. Ek het dit nie genoem vind God of kan jy hom vind of vind hom nou nie. Ek het net gesê wat soek jy? Want ons moet uitvind hoekom sit ons hier voor oggend? Want ek wil sê die skok wat ek beleef het in hierdie week is nie omdat ons uh nie wedergebore is nie. Is ons moet by 'n plek uitkom waar die woord vir ons 'n waarheid word en waar dit kom met 'n onderskeidingsgees van watter woord is die waarheid? want ons het geneig geword om kerke en mense en instansies en seuns en dogters van God af te kraak te bespiegel agteraf te praat en moenie hierna luister en daar kom dogmas in die kerk en daar kom dit dit kan hier ook gebeur en dit gebeur so af en toe hier niemand op vir ons is gevrywaar nie maar kan ons die woord van God weer nader trek en sê Here praat met ons en dis waaroor hierdie finding God gaan Vanaand is baie moeilik want wat maak jy die eerste tema die eerste een is hoe s'e aangaan Jy kan net gaan met wat die Heilige Gees vir jou gee. Ek en Marlene het 'n belewenis gehad hierdie week terwyl ons stilte tyd het en net virraai 3 dae daar in die bos TV vasgekyk en, en hy vir ander die hele tyd. Hoor mooi wat gebeur met jou. En in ons stilte tyd en al die momente wat plaasvind, begin ek net bid en ek sê Here help my en die volgende oomblik kan kry ek 'n oproep van iemand wat net sê Kan jy glo Suzette so Hatang het die volgende gesê sy het 'n profetiese woord oor Suid-Afrika gegee en dis nie skriftuurlik nie en dit kan nie gebeur nie. So woord word gegee en iemand anders se spreek onmiddellik dood daaroor en hy word die outeer of die uh, die persoon wat dit doodmaak oor dit. Dan besef ek hoe baie goed verstaan ons nog nie. En daarom kan ons net teruggaan na die woord om dit reg te stel. Ek het gaan luister Ek het onmiddellik vir Marleen genader en gesê: "Wat sê jy van vir haar gewys wat skryf hierdie vrou en ek? Sy sê toe vir my: "Ma, uh, jy het die voorreg gehad om Suzette so ontmoet en haar te luister. Ek het haar ontmoet. Sy's hierdie week gewees, Marleen sou daar gewees het. Maar uh, dis nie haar karakter nie. Dis nie in haar om te doen nie. En dit kos jou moeite om bietjie navorsing te doen. Nie. En ek het daai stuk wat sy gesê het gevat wat hierdie vrou opgeneem het, geluister. En weet jy wat? Hoe slinks is sy, sy vyand. Dis nie eers sy wat daar praat nie. As jy haar ontmoet het, dan sê jy hoor sy het 'n baie swaar Duitse aksent omdat sy vir jare saam met Dr. Nad Bonke as 'n intersesor gewerk het. En hierdie hierdie vrou se stem, wat dit gesê het geset, is nie sy nie, maar sy stel haar voor as Suzetta Tang. En dis die goed waarmee ons rondloop. Ek wil vir julle sê, moenie meer net enigiets vat as die waarheid. Dit wat jy veral op Twitter sien, op Facebook sien, hierdie goed wat jy luister, asseblief moenie. As jy nie onderskeidingsgees het om daarmee te deel nie, monie daarvoor val nie dit maak die liggaam seer. En daarom is dit vir my goed dat ek ook barometerse het, dat ons ook ouderlinge het, dat ons ook geestelike vaders het om mee gaan sit. Laat ons dit goed opneem. As daar 'n fout is, is ek die eerste een wat sê help my, maak reg. Ek kan ook foute maak. Maar om net onverskillig om te gaan en die koninkryk van God af te breek, sê die woord vir jou jy raak nie aan die gesande van God nie. Ek sal met hulle deel, jy hoef nie. En wanneer rus op hierdie plek kom, is dit 'n belangrike boodskap vir oggend. En u weet dat ek werk in prentjies en daarom het ek iets gaan soek en ek het op een van die wonderlikste klein goedjies afgekom wat ek vir oggend vir u wil wys. Net as 'n medium wat jy kan gebruik om te sê wat wat soek jy? En as jy God gevind het, hoe lyk hy? Want dit kan baie vir baie mense beteken omdat die woord sê, word weer soos 'n kind. Nou 'n kind kan jy tussen 8 en 12 begin hy redeneer, begin hy goed opsom, begin hy snaakse en moeilike vrae vra, dan begin hy redeneer. Maar wanneer die woord sê word weer soos 'n kind praat hy van daai pre-fase van voor jy begin redeneer. Jy kan vir 'n kind te bal gee en hy kan saam met sy grootste vyand gaan speel. Hulle gaan speel. Hulle gaan nie eers 'n denkpatroon hê van wat is goed en wat is sleg nie. En dis wat die woord ons aan herinner. Maar erns te kom hy en dan sê hy dis tyd vir jou om vas te spys ook te hê om 'n verskil te gemaak en die boodskap in die wêreld in te vat. Ons kan nie res van ons verstaan wat ek en Marlene hier is saam met u kan ons soos kinders word maar ons gaan nie groei nie. Ernstigste moet ons die spas, vaste spys kan kan inkry sonder dat dit ons op 'n plek bring om ongemaklik te voel kan groei daarmee in dat hy weer gaan uitgee vir iemand anderste. Anders, anders moet ons kind gelukkigheid en dis nie wat die woord beteken daarby wanneer hy sê word weer soos 'n kind nie. Ons gaan kyk skriftuurlik vandag wat beteken dit om baie keer eers weer terug te gaan na sagte spes voordat jy die harde spes weer deel maak vir jou. Kom ons kyk gou na hierdie videoetjie en dan gaan ons van daar af aan. Sjoe, hierdie raak. Dalk ja, hiers ek kyk, moet ek my stem eers weer kry. Ek hoop julle het ook 'n belewenis gehad van ek dink dit wat God vir ons wil sê vir oggend. Hoe lyk God vir jou? Kan ons oorskakel na agter asbief? Goeiedag God vir jou vir oggend. Wie soek jy? Wat is dit wat jy soek? Wat is dit wat jy verstaan of nie verstaan nie? Waar wil jy heen gaan met dit? Want dis dis uiters belangrik dat jy as jy vandag jy uitstap, dat jy weet wat jy wil hê. Dat jy absoluut gereed is om op 'n plek te kom en te verstaan. Wat soek jy? Wie soek jy en wie is hy? en daarom het dit tel baie maklik en ek het dit net finding god uit die ander die auditorium se syne op nie. Is hy aan daagter julle? Ek dink die belangrike ding vir oggend is wanneer ons begin dan dan is dit regtig vir my belangrik om op 'n plek te kom om vir u te sê dat wanneer jy op 'n plek kom en jy verstaan nie altyd kyk net daai auditorium waar na jy soek nie, dan is dit baie baie die kans baie groot dat jy gaan dit mis. Wat bedoel ek daarmee? Ek bedoel bloot dat as jy nie op 'n plek kom en sê Here, dit wat ek soek, het ek gevind, dan is jy besig om niks te soek nie. Ek het baie atlete gekry wat by my aangekom het en Vergewe my my omgewing gestremdheid so 'n bietjie want die wêreld wat ek ingegroei het ingroot geword het was daar nie altyd 'n pa na ma na om, om te sien en ek moes leer om goed te leer en te oorleef en ek het baie geleer uit die sportwêreld wat goed is maar ek het ook baie geleer wat sleg is en ek moes dit gaan beoordeel en in en daai beoordeling kom ek vanoggend hier op 'n plek en wanneer ek 'n videoetjie soos hierdie sien dan besef ek een ding dat hoe lyk God vir my moet ek 'n teologiese wrak word? Wat nie verkeerd is nie, teologie is nie verkeerd nie. Moenie my verkeerd verstaan nie. Maar moet ek alles beoordeel voor ek dit goed vind? Of kan ek op 'n plek kom en sê God is goed. En hy is die onvervangbare woord wat daar is vandag vir my en ek kry dit in die woord van God uit die Bybel uit. Baie dankie. So wat soek ek ver oggend? Hoe soek ek hom? Hoe kry ek hom? Hoe vind ek hom? Dis my goed om 'n skrif of twee te lees vir vir julle vanoggend. Johannes 5 vers 12 sê want hoewel jy hulle vanwe die tyd leraars behoort te wees. Baie van u moes al leraars gewees het. Baie van u moes al in vyfvoudige bediening gestaan het. Baie van u sit saam met ons 5 jaar hier en daai daai stap om te kom deel, daai release is nog nie daar nie. Want as jy gaan kyk na die woord apostel, dis 'n goeie begin vir vanoggend, beteken dit sent one. My vraag is altyd wie het jou gestuur? Who sent you? The church, the pastor or God? Want altyd wie kan jou stuur, maar jou vrug gaan anders te lyk. En wanneer ek so 'n oomblik net daarso so so so, so, so rukkie stil staan, dan kom jy agter maar dis waar. Ek het al baie gesien waar mense uitgestuur is, nou lyk jy vrug daarvan. Wanneer die kerk iemand gestuur het en dit het nie gewerk nie. Jy het dalk 'n selgroep gekry en jy toegemaak want jy het maar net ja gesê. Daar's niks verkeerd daarmee nie salfontho moet goed getoets word voor dit goed bevind kan word. Partykeer weet ek Marlene ook nie as sy na my toe kom en sê ek wil dien en ek vra vir jou waar en jy sê jy weet nie. Dan sê ek maar ons het 'n tekort in die diakens. Wil jy nie eers so lank begin en as 'n diaken net dien, laat mense jou kan sien en jou kan leer tot jou bediening oopgaan nie. Dis baie moeilik vir ons om iemand vry te stel om iets te gaan doen. Hoe doen ons dit dan? Dis deel van hierdie reeks om uit te vind Finding God, hoe gebeur die goed in die natuurlike volgens die woord? En ek glo met my hele hart dat Montana saam met die besoekers hier vanoggend is gereed om van God te ontvang om 'n verskil te gemaak daar buite, want alles is in die woord vervat. Wanneer ek skrif teruggaan na hierdie skrifgedeelte, is dit vir my so mooi, want hoewel jy al weet die tyd leraars woord te wees, het jy weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer en jy het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie. En wanneer ek ek terugtrek na die natuurlike toe, dan dink ek aan my atlete as hulle daar nou aangekom het. Eweskielik omdat hy nou 'n jawoord gekry het om in ons groep te kom oefen waar daar baie nasionale ehm um, eh uh, atlete was. Kom ons vat die atletiekgroep wat ek gehad het. Daar was 'n Karen Botha wat die vir jare die Afrika rekordhouer in die verspring was, sy het by my geoefen. Jan Smit wat nie vanoggend hier is nie. U ken vir Jan Een van ons diaken sê was die wêreld 'n um, World Police and Fire Games computerverspin gewees. En ons het 'n sterk groep gehad van bekende atlete wat saal geoefen het en as iemand van buite af ingekom het, dan's die eerste gewaarwording nie wat die groep gehad het nie, want hulle het nie met mekaar gekompeteer nie. Hulle het gekompeteer om die beste te wees wat hulle kan wees, want dis ons filosofie en ons groep gewees. Jy gaan nie uit om Karl Louis en my tyd te wen nie. Maar aan die ander woord is jou beste afstand is 'n 77 in die verspring. Nou sien jy Karl Loos het 'n het 'n 873 gespring. Bob Beeman het 'n 890 gespring. Die wêreldrekordhouer van daai tyd. En nou gaan jy uit om hom te kan wen. Dis 'n mite. Jy gaan hom nie wen nie. Jy kan nie. Want jy moet jouself eers begin wen nie, elke jaar voordat jy iemand anders te kan wen. Anders 'n mikkie vir iets wat nie waarheid is nie. En wanneer jy hierdie goed beleef, was die grootste belewenis wat ek gehad het en ek trek dit deur na kerk vandag. Die samekoms van die heiliges, die woord eklesia. Wanneer jy aankom, was my gewaarwording bloot, ek is nie nou besig om skrifte te kwoteer nie. Van elke persoon wat ingekom het hier in die kerke, wat ingekom het my groep presies dieselfde. Almal sê, "Kan ek begin met die regte dieet?" Weet jy wat kos dit om met die regte dieet te volg? Weet jy wat se pyn en lyding is dit om vir seker goed nee te sê met iets nuuts te kan begin? Besef jy wat jy sê? Weet jy hoe lyk like 'n nuwe dieet? Weet jy wat kos dit? Weet jy wat s'e uitwerking op jou? Weet jy wat s'e goed met jou afsterf? Weet jy wat s'e onttrekkingssintome kry? Jy sê ewe skielik met nikotien ophou of s'e ewe skielik met suiker ophou of s'e ewe skielik daar's nie 'n ding van ewe skielik ophou nie. Jou liggaam kan dit nie hanteer nie want dit wat jy ingesit het moet stukkie vir stukkie afgebreek word. Dis soos iemand wat op sterk medikasie is en een oggend staan op en op sê ek vertrou die Here sonder om sy aangesig te soek dat ek is nou genees sonder om die openbaring te hê van die genesing wat plaasgevind het. Jy praat 'n klomp lewe woorde, nou hou jy op hiermee met jou met jou medikasie en dan sit jy met 'n krisis daai aantes in die hospitaal. Want jou liggaam, jy's liggaam, siel, hartsverlang en emosie en gees. En wanneer jy hierdie gewaarwordinge begin deel van jouself maak, dan kom jy agter die woord die het kan moeilikheid wees. As jy nie die regte dieet volg nie en hom reg implementeer nie, beteken hy niks, hy doen meer skade as enigiets anderste. Vir hoeveel jare hoor ons in die mediese wêreld. Ons weet nou die waarheid is besig om te se, vir die waarheid is besig om uit te kom waar mense voer jou met verkeerde inligting sodat jy siek raak, sodat die mediese wêreld vir jou 'n pilletjie kan gee om geld te maak dauit. Nou is daar verwarring. God is nie verwarring nie. So hoekom ons op 'n plek om hom weer te vind en nie in verwarring te gaan nie. Baie van u wat hier sit is in die mediese wêreld. Maar as 'n skrifgie wat ek gereeld aanhaal en ek is so bly ek het hierdie week het iemand vir my net op WhatsApp gestuur en is nogal iemand naby my toe sê vir my, "Jy haal hierdie skrif gedurig aan en ek kry hom in die woord nie." Nou dit is 'n goeie barometer vir my ook, om te sê, "Kry hom nou in die woord, gee hom waar dit staan, laat hy nooit weer hoef te twyfel nie, want ons mag nie twyfel nie." 1 Petrus 3:17. Ek gaan hom weer noem, 1 Petrus 3:17, want dit is beter As die wil van God dit eis dat jy ly wanneer jy goed doen as wanneer jy kwaad doen. Want almal ly. Die wat goed doen ly en die wat kwaad doen ly ook. Ou het baie geld het, mense dink hy ly nie, hy lê wakker wanneer word dit gesteel. Ou het nie geld het ly ook wakker want hy wonder wanneer kry hy. Ek het nou nog nie eers goed en kwaad gepraat nie, ek het sommer net finansiëls gepraat. Daarom sê die woord is beter vir jou om te ly vir wanneer jy goed doen as om te ly vir wanneer jy sleg doen. Nou as jy 1 Petrus 'n studie gemaak van die boek van 1 Petrus en jy kom maar by 1 Petrus 3 en 4 Dan op die ou ende seë vier die liefde. Ver oggend dink ek myself die eerste vyf liedere wat ons sing is Engels. Nou gaan ek weer hoor wanneer sing ons Afrikaans. Gelukkig het kom daar twee Afrikaanse liedere. Toe dog ek nou wanneer kom die, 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 die Duitser een wat hier sit, 'n Duitser okkie by ons. En jy weet as man ons is nie besig met 'n dog maar nê, maar ek wonder wat gaan aan hè. <laughs> ons is hier besig om te weet daar's een taal wat almal verstaan. En ek weet net wel wat julle ken, wat die vader van die huis is. Maar dit begin het 32 jaar terug. Hy sê altyd die hemelse taal is Afrikaans. Nou jy kan dit glo of nie glo nie. Dit maak nie 'n verskil nie. Dis 'n mooi uitdrukking vir ons want ons is lief vir ons taal. Daar's niks fout daarmee nie. Maar ek kan vir u sê wat die hemelse taal is. En almal verstaan hom. Dis liefde. God is liefde. Jy hoef nie woorde sê nie. Deur net jou liggaamstaal te gaan aanbid met oop arms soos die kruis, verstaan almal jou sonder my woorde sê. Soos hierdie videoetjie wat ons gekyk het. Dit wat jy saai sal jy maai. So wanneer ons gaan kyk na die skriftlesing vir oggend is dit staan dat 'n klomp gedoet wat hierdie week in my lewe gebeur het. Van goed wat ek mee amper gebomandeer word in my daaglikse. En as jy nie woordkennis het nie, as jy nie onderskeidingsgees het nie en jy's nie geduldig in die teenwoordigheid van die woord nie. Die woord van God maak jou vry. Dan gaan jy in verwarring ingaan. Met ander woorde in Judaïsme in eendag leer in al hierdie goed wat ons hoor in ons raakende gesprekke betrokke en sê moenie na hierdie kerk toe gaan of hierdie selgroep toe gaan nie daai ou is besig met Judaïsme verstaan jy wat jy sê of jy sê maar net besig om met trends te volg het jy gaan naaslaan wat dit is het jy agtergekom wat dit is verstaan jy wat dit is of is jy so besig om net spys te vat wat vir jou aangebied word en nooit dit self te gaan voorberei En ek dink dis wat Finding a God vir ons gaan doen. Is om so af en toe moet jy nie net koek eet nie, moet homself gaan bak. Dan gaan jy sien of hy 'n flop is of nie. Dis nie goed dat by my opgekom het, maar dit kos werk. Dis die spesiale dieet waarop ons moet gaan. En ek sien dit viroggend nie as 'n motiveringspraatjie want dit kan vir u die teenoorgestelde beteken. Want as jy aanmeld, kan dit beteken jy moet gaan oefen en swaar kry in jou borg verloor en 'n besering opdoen te midde van die brief wat jy gekry het jy, gekryd, jy gaan die hemel toe of Olimpiese spele toe kan nou 'n moeilike goed nou kom wanneer jy begin soek. Maar wanneer jy aanmeld met hier een ding weet daar sal getoets word voor dae release word. Jy gaan getoets word. En dis alles skriftuurlike goed wat ons gaan anker vanoggend. So ek wil hê met jou as jy jou Bybel het kan jy daarna toe blaai anders kan jy maar net ek sal oorskakel hier net gaan volg. Ons gaan so 'n bietjie kyk na Johannes 7. Ek onthou Johannes 7 altyd so as 'n as 'n mooi lering wat ek ontvang het by twee van my mentors en dis 'n dis 'n dis 'n dis 'n baie groot gedeelte, is 'n baie groot boek, dis 'n baie groot waarheid wat daar uitkom. En daarom het ek hom sommer nou vir jou hier in die Afrikaanse ou vertaling en die English Standard Version en King James gaan jy wys as ons na die eerste paar verse gaan kyk. Want die eerste paar verse sonder verduideliking gaan 'n klomp van die goed wat in blootgestel word. Se muur doodslaan. Ek meen jy hoef nie weer daaraan te dink nie. As daar verwarring in jou lewe kom oor eendag leer Judaïsme al die goed wat besig is om in die wêreld te gebeur, dan gaan maak Johannes 7 oop en gelees om weet deur. En as jy sukkel daarna, gaan jy na die King James toe. En jy gaan kyk na die oorspronklike Grieks en Hebreëus en al die woorde. Dan kom jy agter. Baie kere gooi ons se woorde rond soos die Sabbat. Man, dit is soos Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna vir die koning. Het jy al ooit gaan kyk wat beteken die woord Hosanna? Hoe sona beteken red my. So wat het er die sondaags daai tyd gekom van hulle Jesus op die toneel gekom en dan begin hulle dans. En hulle juig want hulle weet die redder is op pad en hulle sing red my red my wat doen ons? Ag oh, Here ek is gered maar dit is so swaar. Ek wonder of hy nog vir my gesterf het. Ek spot nie nou nie. Omdat ons nie die konnotasie en die werklikheid van die woorde het nie maak ons ons eie Bybels op. So wanneer ek nou sommer 'n woord noem Sabbat Dan dan gaan ons in goed in die Sabbat was eintlik op die Saterdag geweest en uh die Sondag geweest en al hierdie goed word ons mee gebomandeer. Ons hele groep word gebomandeer daarmee. Want daar's mense wat rondloop in die woord in die Openbaring sê in die eindtyd sal daar vals leering wees, vals profete, vals leraars en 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 mense naby jou in jou familie sal vir jou struikelblok word. En erns te moet ons hierdie goed hanteer. Hoe hanteer jy dit? In liefde. God is liefde. Dis die opsomming van die woord van God gaan na die woord van God toe en jy gaan vrykom. Maar as jy die woord van God nie gaan gebruik nie, gaan jy vir elke lering val. Jy gaan vir jou leraars sê die woord bymekaar maak wat vir jou motiveerend raak en jy gaan net daai persoon glo. Dan is dit soos Moses. Moses stel 'n wette en niemand volg dit nie. As jy mens gevolg, gaan jy op die ou ende kom. Jy kan dit nie volg nie. Maar wanneer jy God volg, is alles moontlik. Is jy 'n Johannes volger of 'n Jesus volgeling? O Hoeveel lering is daar nog? Jy moet soos Johannes word. Jy moet soos Jesus word. Is jy Johannes volgeling of 'n Jesus volgeling? En dis die klein goedjies wat ons baie keer nalaat om van 'n kansel af, van 'n podium af, want vanoggend is ons hier nie eintlik om te sien of almal gered is nie, nie eintlik om kospakkies uit te deel nie, nie eintlik nie. Ons is hier vir die blye boodskap. Dis wat 'n Sondagoggend is. Deur die week van disippelskap plaas. Daarom is daar vrymaakende waarhede. Daarom is daar omgeegroepe. Daarom is daar selle. Daarom is daar genesings wat plaasvind waaroor ons kan getuig vandag op 'n Sondag. Maar ons probeer op 'n Sondag al die goed wat ek nou genoem het gou inpas en hoop iemand kry so 'n bietjie iets. Maar daar's nie opvolgwerk nie. Daarom is net 'n Sondag se lering nie goed genoeg nie. En daarom moet ek omal in Marleen geval ja, soos die Heilige Gees ons lei, niks anders dis sal ons lering bring op 'n Sondag. Maar eintlik gaan Sondag oor die blye boodskap het ek God weer in gees en in waarheid gevind. sien saam met ons uit vir hierdie volgende seisoen wat kom. Johannes 7 vers 1 sê en daarna het Jesus in Galilea rondgegaan. En daarna het Ivan in Montana rondgegaan. Hoe klink dit Ivan? Kom ons maak dit ja, goed, ek hou daarvan. Dis goed. Want jy moet nou die Jesus tipe wese word. Meer soos hy, gaan verkondig die boodskap, gaan vang vis, maak disippels van nasies, stap uit En daarna het Ivan in Montana rondgegaan, want hy wou nie in Judea rondgaan nie omdat die Jode probeer het om hom dood te maak. Janiel, as jy nou uitstap het Montana, almal ken jou en jy stap daar in Pretoria oos in en niemand ken jou en jy probeer regeer daar, wat gaan gebeur? Jy's nie een van die Seladam nie. So hulle gaan vir jou moeilikheid gee. Dink bietjie. Jy't al getrek. Nou moet ek in hierdie klik van Montana inkom. Net o net is jy deel van die klik. Ons <laughs> gaan deur hierdie momente en as die woord begin lewend vir jou word en jy lees hom so, dan kom jy agter. Ek kan jou nou as ek so opskuif, kan jy sien daar, o, after these things because they would kill him. En wanneer jy gaan kyk na Galilea en ek klik sommer daarop Galilea, wat is die Griekse woord daarvoor? Galilea. Ehm um, o, the hidden circle, a region of Palestine. So waar nou man al die moeilikheid ek hoor Ronaldo klapte hand agter 'n mikrofoon het hy ou se hand uit omdat hy van Jerusalem times times is want hy sê ons bid nie vir Jerusalem nie. Dan dink ek al die goed wat gebeur is omdat ons nie die woord verstaan en ken nie. Wat beteken Galilea? Wat beteken Palestina? En die geveg waaroor dit gaan. Kies ons kante want die een wat die hardste skree, skree ons voor. Die span wat wen skree ons voor, die span wat verloor skree ons nie voor nie. Die arme Lewis Kre helle so jammer na gister. Ja. Yes. Want die shaak se het gewen, hier's twee shaaks hier voor. My pa het altyd gesê jy meng jouself nie met 'n shaak nie. Dis die goed wat by ons besig is. <laughs> so daar's 'n sê ding op alle sê dinge, maar wanneer jy kom by die woord van God en jy verstaan nie eers die woord Sabbat nie. Jy verstaan nie die woord Hosanna nie, jy verstaan nie wat beteken Getsemana nie. Getsemani beteken plek van verdrukking. Dis die plek waar Jesus bloed gesweet het. So jy gaan Getsemani momente in die evangelie hê. Jy gaan tye en plekke hê van verdrukking. Hoe mooi en hoe skriftuurlik is dit, want die woord sê walk like Jesus walk. Jy gaan Getsemani momente hê. En wanneer hierdie waarheid vir jou begin vry raak as ons nou kyk na vers 2, dan begin dit nou 'n groot ding word. En die fees van die Jodee, die Hittefees was naby. Nou gaan ons Ou Testament toe. Ons is in Johannes, in die vier evangelies, lees ons hierdie goed van die hele woord is aangegee as die waarheid van God. Daarom is daar 'n Ou en 'n Nuwe Testament. Nie 'n Nuwe Testament of 'n Ou Testament nie. Dis waar lering vandaan kom. Die hele woord is aangegee om jou te lei en jou vry te maak. So selfs wanneer Jesus self praat vir gelyk hy en noem my momente van wat Ou Testamenties is. O Oké. Okay, so hy's besig om die hele woord hier vir ons uit te lê. Wat beteken die hele woord in hierdie konteks? En die fees van die Jodee, die Houtefees was naby. Nou gaan ons baie maklik gaan aan die volgende vers sê hy sê broers, sy disippels, sy manne en vroue, julle wat hier sit, sy groep hier, sy broers het toe vir hom gesê, "Vertrek hier vandaan en gang na Judea toe." Nou watter is jou Judea vanoggend? Wat beteken Judea in hierdie konteks? Waar was Judea geweest? Daar's Judea. Net vir ons doen net so vinnige opsomming vir 5 of 10 minute te vir oggend. And place the Judean land a region of Palestine. O, the heathen coats. Die heidene, die sondaars, die wat nog nie bereik is nie. Wat sê sy eie broers vir hom? Kom ons gaan vanaand na die disko toe en ons gered die mense. Kom ons gaan vanaand na Irak toe en ons word Jesus vir hulle. Kom ons gaan vanaand, jy weet nie wat jy sê nie. Waarvoor vir die prys wat dit kos. Almal wat jou ingelig, jy moet op die Here vertrou. Wat is die waarheid van die woord Finding God ver oggend? Doen wat Jesus gedoen het, stap in sy voetspore. Wat het hy gesê toe hierdie vra na hom toe kom? Ons gaan terug. Sy broers het toe vir hom gesê: "Vertrek hier vandaan, gaan na Judea, sodat die disipels ook u werke kan sien wat u doen." Here, ons wil ook sien wat u doen. Ons wil nie hoor daarvan nie. Want seeing is believing. Goeie mooie antwoorde hulle. Dis waaroor dit gaan veraloggend. Want niemand doen iets in die geheim en soek te gelyktyd om in iedereen se mond te wees nie. As u hierdie dinge doen, vertoon u self van die wêreld. Weet jy wat sê die wêreld? Ek sal na kerk toe gaan waar die Heilige Gees vloei. Ek sal na kerk toe gaan waar daar genesings is. Ek sal na kerk toe gaan waar hierdie goed gebeur want as al kerk wat goed is. Pasop vir die oordeelsgees. Pasop vir jy besluit wat goed of sleg is terwyl die woord van God uitgaan. En dis waar ons ver oggend is. Julle, ek wil julle uitdaag. Familie, ek wil jou uitdaag. Gaan lees vanaand Johannes 7 nie. Ek het hom gelees, pastoor nie. Daar's nie so 'n ding nie. Daar's nie titels nie. Gaan lees hom intens en sê Heilige Gees, leer my. Hoe lyk hierdie pad wat ons nou vorentoe gaan? Want hierdie is 'n woord vir ons ver oggend. Ons moet onsself van die wêreld gaan vertoon. Dis gevaarlik. Want ek is mis beter as die wêreld. Dis wat jy eintlik sê. Geen mens hou daarvan nie. As jy nou daar in die hompie instap en jy moet Jesus vir iemand wees, jy stap na hom toe en jy sê: "Bekeer jouself anders gaan jy hel toe." Druk 'n Bybel in die ou se kelder af. Wat gaan hy jy doen? Jy's nie beter as iemand anders sê dis die liefde van God, sy vrymaking wat jou dring om meer soos hy te wees. So ons het nodig om in hierdie stuk te kan sien, hoe lyk die pad dan? Want ook sê broers het nie in hom geglo nie. Wanneer jy gaan kyk na die vorige skrif en jy kyk na hierdie skrif dan is dit baie baie ehm um, hoe kan ek sê vergelykend maar dis 'n groot openbaring. Sodra jy jouself beter ag as iemand anderste omdat Jesus Christus vir jou gesterf het en jy kon nie vir jouself sterf nie. Omdat hy vir jou gesterf het, dan sê jy eintlik wat ek glo nie in hom nie. Want ek het nog self niks bereik nie, dit gesien of dit gedoen nie of die pad gestap nie. Nou hoe antwoord Jesus self? sy eie broers toe sê Jesus vir hulle my tyd is nog nie daar nie maar julle tyd is altyd daar my tyd vir release het nog nie gekom nie my tyd vir wonderwerke het nog nie gekom nie sy ma moes sê my seun sal die wein, water in wyn verander nie hy nie sy tyd was nog nie daar nie maar wanneer kom jou tyd wanneer jy kyk jy na hierdie my time is not yet come but your time is always there hoekom staan dit dan rooi is Jesus wat self praat wys sy broers daar. Ek hou van wat volgende gebeur. Die wêreld kan julle nie haat nie, maar my met 'n hoofletter haat hy omdat ek van hom getuig dat sy werke boos is. Sodra jy uitgaan en jy begin getuienis gee, daar's boosheid in die wêreld, dan moet jy sien hoe kom hy aanvalle. Want almal dink jy dink mos jy's beter. Jy gaan getuig net van die boosheid wat oorkom is, dan jy moeilikheid. Gaan wees boos saam met hulle, dan gaan niemand iets aan jou doen nie, maar gaan getuig teen die boosheid. Wat gebeur dan? tantjie moeilikheid. En dis die wêreld wat ons in leef. Vers 8 sê: "Gaan julle op na hierdie fees?" Ek gaan nog nie op na hierdie fees nie omdat my tyd nog nie daar is nie. My tyd het nog nie gekom om al hierdie goed te doen nie wat mense doen, wat mense aanhang nie. En nadat hy dit aan hulle gesê het, het hy in Galilea gebly. Maar nadat sy broers opgegaan het, toe het hy ook opgegaan na die fees, nie openlik nie, maar in die geheim. Niet trek jy aandag op hom nê. Hy gaan sit vir oggend in die banke. Hy het homself gaan disguise, gaan lees hierdie stuk. Daar gaan sit om te hoor wat tj, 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 die mense wat sê hulle. Interessant. So wat sê hulle dan? En wanneer jy die woord jy begin vrymaak en die Jode het hom op die fees gesoek en gesê: "Waar is hy?" En daar's baie oor hom gemompel onder die skare. Sommige het gesê hy is goed, ander weer gesê nee, maar hy mis lei die skare. Dis die tyd wat ons in is, die tyd van verwarring. In 'n familie sal jy 'n klomp mense hê wat jou aanhang en mense het wat teen jou is. Dis alles skriftuurlike beginsels. Maar wat wil ek vind vir oggend? Wat soek ek vir oggend uit die woord van God uit? Waarmee kan ek loop die volgende paar weke soos die Heilige Gees dit reël, nie soos ek dit reël nie. Dis 'n nuwe ding wat gebore is. Nee hy's nog nie gebore nie. Dis 'n verwagtingstydperk vir iets om gebore te word. Viroggend as jy uitstap, moet jy verwagtend wees met die nuwe en die nuwe kan dalk so lyk. Like. Tog het niemand openlik oor hom gepraat nie uit vrees vir die Jode. Ons praat nie meer openlik want ons het vrees. Volgens stuur iemand vir my uit Kanada 'n boodskap. Eindelik Jakob wat julle nou ken stuur vir my 'n boodskap. Hy sê Mario, jy moet bid. Daar waar ons in Dallas is en daar waar ons beweeg is alles goed, maar vir ons vriende in Kanada gaan dit verskriklik. 'n jong man het op die strate gaan gaan strooi billete uitdeel met die naam Jesus op en hy staan nou 2 jaar se tronkskaaf in 'n gesig in Kanada. Dis die tyd wat vir ons voorlê. Dis die tyd wat ons ingaan. Dit is so wat het in daai tyd gebeur. Tog het niemand ooplik oor hom gepraat nie uit vrees vir wat gaan die nasie sê, die parlement sê. En dit het al in die middel van die fees was, het Jesus opgegaan na die tempel en geleer. Waarmee is ons besig? Ons leer nou vergon. En die Jode het hulle verwondering gesê, hoe kom hy aan die geleerheid terwyl hy geen onderwys ontvang het nie? <laughs> dis die mooi wat ons mis. Wie sal ons leer? Die Heilige Gees. Wie sal ons leer die onderskeiding? Wie sal ons leer die woord van God? En dis wat die mooi inkom wanneer jy hier gaan kyk, want ek wil al hierdie goed highlight vir oggend. Maar wanneer ek op 'n plek kom en ek begin die woord wat Jesus antwoord en sê uh, hulle en sê my leer is nie myne nie maar van hom wat my gestuur het. Wie het jou gestuur? 'n College? Wie het jou gestuur? 'n Graad of het God jou gestuur? Dan sal jou opleiding bietjie anders te lyk. As iemand gewillig is om sy wil te doen, sal hy aangaande die leer weet of dit uit God is en of hy het myself gespreek het. Hier's my hier's my geliefkoeste vers. Hy wat uit homself spreek, soek sy eie eer, maar hy wat die eer soek van die een hoofletter wat hom gestuur het, hy is waaragtig en daar's geen ongeregtigheid in hom nie. Is 'n groot ding, ons kan vandag die hele dag naby staan. Ek besef nou dit wat ek voorberei het, hier is daar's nie 'n manier wat ek dit in 'n 45 minute of 'n uur kan doen nie. As ek na die horlosie kyk en ek dink daaraan, ek het nog nie eens begin met dit wat ek voorberei het, dan weet ek net hoe groot En hoe goed en hoe wonderlik is my God dat ek sal nooit sy aangesig kan sien nie want dit is te groot vir my. Ek kan net dit wat ek vat mee gaan beweeg, maar ek moet iets vat vir oggend. Hoe lyk daai iets? So ek gaan nou teruggaan net om 'n basis te lê en ek sien so uit met dit wat vorentoe gaan gebeur. En wanneer ek dan kyk na hierdie skriftlesing wat ons nou gelees het, onthou Johannes 7, die volmaakte nommer, maklik om dit te onthou, te herken, weet te gaan lees. Gaan die hele stuk deur tot by vers 24. Ek het my vers 18 gestop nou vir 'n rede. Want ons het waarhede vir oggend nodig. Waar begin waarhede? Deur bloot liggaam, siel en gees in eenheid te kry en die Here het vir jou grysstof gegee en jy kan begin dink en jy kan begin redeneer, jy kan begin vra, vra. Dis waarheere, waar waarhede waar waarhede vandaan kom. Hier's een van die waarhede vir oggend. Ek het sommer 'n paar goedjies daar neergeskryf. Ekskuus, dit is bietjie klein en dof. Ek het hulle nie groter gemaak nie. Die boom van kennis. Wat beteken dit werklik? Ons het almal gehoor van die boom in die middel van die tuin, die twee bome en Raaka verward, was daar een was daar twee geweest, maar geslaan dit nie na nie. Ons luister maar na leringe. Wat beteken die boom van kennis? Die boom van kennis, die kennis van goed en van kwaad. En God het gesê net ek besluit wat goed en kwaad is. Dis al bome wat jy nie mag vreet nie. Die res kan jy geniet, jy kan maak wat jy wil. Jy kan hier eens rentmeesterskap vat, eienaarskap vat. Jy kan die tuin gaan bewerk, doen alles. Jy kan net nie besluit wat goed of sleg is nie. Dis my besluit daai. Ek noem daai boom the mind of Christ. En hoe die duiwel getroof, dis wat hy wou gehad het. Adam en Eva moet glo. En ek weet dat ek weet dat ek weet as ek van as ek hier staan en in die begin net daai paar goedjies stuk neergeskryf het, gaan naslaan. Soos die olyfboom, die woord vergelyk ons met 'n klomp bome, maar veral twee bome. As jy vir iemand onkundig gaan vra, is nie omdat ek slim is nie, ek moet dit gaan naslaan. Ons hulle vir jou die eerste vraag. Ek het hierdie week getoets hier in die gemeente, hierdie week. Verlede week. En ek het getoets met 'n paar mense. Die woord praat van die bome. Watter boom vergelyk jy jou mee? 'n Klomp mense het vir my gesê vrye boom. Seker is interessant. Ek wonder hoekom. Gaat en dis nie waaroor dit gaan vir oggend nie. Maar wanneer jy gaan kyk na olyfboom, dis die eerste boom. Die boom van kennis goed en kwaad. Watse boom was dit? 'n appelboom. 'n vrugteboom. Was dit 'n appel? Was dit dit? Dan kom jy agter die eerste boom wat in die woord genoem word was vir 'n rede. Was toe die duif uitgestuur is en hy kom terug met 'n groen wat olyftakkie. Dis die eerste boom wat genoem word. Wat is wat is dan so spreekwoordelik so groot van die olyfboom? Die woord vergelyk ons met 'n olyfboom, die, die stadigste groeier op aarde. Hoe lyk jou kristenskap? Stadige groeier. Hoe lyk hy? Dis maar 'n ou faalboontjie. Hoe lyk jy? Jy, hoe lyk jy as Christen vir die wêreld? Hulle sien jou as hierdie ou faalseun wat jy weet, 'n faaldogter. Jy moet 'n hoed aantrek as jy kerk toe gaan. Jy mag nie langbroek dra nie. Jy mag nie al hierdie goed nee. Leringe, faal. Dis die enigste boom wat jy alles kan gebruik. Niks word vermors daarvan nie. Dats medisonale waarde, daar's olyfolie, daar's kosmaak, daar's lampies, daar's daar's alles van die olyfboom kan gebruik word. Hoe is jou olyfboom? Die woord vergelyk ons daarmee. Jy slaan hom. Hoe lyk like jou vrug as jy geslaan word? Wanneer hierdie goeie werklikheid word in jou, dan kry jy waarhede wat jou begin vrymaak, dan het jy God gevind. En as jy jou gevind het te gees se waarheid, dan begin jy gelyk palmboom. Hy sê ek sal van julle wat hier sit Behalwe vir die olyfboom, dis 'n hele 2 dae se preek net oor die olyfboom, oor hoe hy lyk. En ons gaan dit weer doen sodat jy reg is daarvoor wie's jy in die woord. Dan sê, dan sal ek jou oprig om nie net mee olyfboom te wees nie. Ek sou jou soos 'n palmboom maak in die pad wat jy stap. En dan sal jy 'n seder word soos 'n koning. Maar die palmboom se vergelyking daar is in die storms. Hierdie Jesaiah quotes wat ons vandag het, nee, nie hierdie nagemaakte goed nie. Nie hierdie die, die oorspronklike palmboom Hy sê ek sjoe maak soos 'n palmboom dat in die storm en nou as jy in Amerika gerondry en jy die fotos al en die video's al gesien of self dit beleef soos ek dit beleef het in Florida. Toe ek in Naval Marno daar was het ons het beleef die hoteldeure sluit outomaties. Dan nou gaan die TV-skerms kom 'n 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 ding aan dat al die krag gaan nou afgaan en jou deure gesluit mag jy mag nie uitgaan nie. As daar 'n taifoon of so 'n ding deur gaan En ons het daar gesien hoe die palmbome wat buite staan, hy palmom kom, maar kom daai storm, dan waai die ander bome op. Jy sien hoe kom die wortels uit, dit val karre plat, val huise plat, en maak hy palmboom so, dan sak haar kop van hom tot op die grond. As hy asof hy in die eer en in die nood en in die respek van God wat hemel en aarde gemaak het, niks kan kom by sy skepping nie. Dis ek om die grootste versekeringseise is rondom water en sulke goed. Jy kan nie God se goed verseker nie want it's a act of God. Dan dip daai palmboom sy gesig, sy kop, sy palmblare so op die grond, maar hy breek nie. Sy storm verby, sy soef, sy so staan weer regop. God sê, dis hoe ek jou gemaak het. En jy storm, sy voor my buig. Maar as die storm verby is, sy weer regop wees, is jy 'n palmboom. Dis die waarhede wat ons moet soek. Is dit nie mooi nie? Dis so kinderlik om te verstaan. So wanneer ons aangaan vandag kan ek my heel dag besig hou met kinders. Die woord sê word weer soos 'n kind. En wanneer word jy 'n volwassene? Kom ek gee gou vir u een of twee verse soos die tyd uitloop. Genesis 2:17 sê: "Maar van die boom van die kennis van goed en kwaad daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet sal jy sekerlik sterwe." Hoe lyk sterwe? Dit beteken nie altyd 'n oop graf nie. Dit beteken liggaam, ja, siekte. Dit beteken die sielste mense emosies. Beteken die gees te mense, het hom nog nie gevind nie. Jy sal sterwe aan depressie, opressies, al die pressies. As jy eet van die boom van kennis gedoen kwaad. Dis wat gebeur het met Anna en Eva. Hulle was vry, hulle was nie eers skaam nie. Toe hulle eet daarvan, toe is hulle skaam. Toe ontstaan die woord skaam. Daar was nie goed en sleg van naak wees nie. Dit was goed. Toe hulle eet of wat goed of sleg is, toe word hulle skaam. En wanneer jy nou hierdie goed gaan kyk, is dit so fenomenaal. Rigters 9 vers 8. Eendag het die bome gegaan om 'n koning oor hulle te salf en aan die olyfboom gesê: "Wees koning oor ons." As jy daai stuk gaan lees, dan kom jy agter en toe antwoord die olyfboom: "Nee, hoekom sal ek? Ek is hier om te dien, om van waarde te wees. Ek wil nie 'n koning wees nie. Ek wil wees soos God my gemaak het." Dis waaroor daai stuk gaan van die olyfboom. Psalm 92 vers 13: "Die regverdige sal groei soos 'n palmboom. Hy sal opgroei soos 'n sedar op Libanon." Ek het dit verduidelik nou. Hebreërs 5 vers 13 sê: "Want elkeen wat melk gebruik, is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is." Vers 14 sê: Maar vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestesvermoëns besit deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te kan onderskei. As jy nie geoefen is in die woord van God, as jy nie meer word soos hy nie, sê die woord dis beter vir jou melk te ontvang want jy is nog 'n kind. Wanneer jy die volwasse fase bereik, sal daar onderskeiding wees. Hoe weet jy of jy volwasse is of nie? Nie as gevolg van jou ouderdom nie, as gevolg van jou vrug So hoe gaan ons hierdie benader in die volgende paar weke. Op ons kursusse gaan ons verseker van hierdie goedmoed inbring. Want God het gepraat en ons sal luister. Ons het nodig waarhede nou om vorentoe te gaan. Ek het op hierdie mooi dingetjie afgekome as jy nie kan lees nie, ek gaan dit vir julle lees. Never judge someone based on a season. Hierdie is vir julle volgende. Moet nooit iemand oordeel, veroordeel, beoordeel as gevolg van die seisoen wat hy in is nie. En dit is wat ons geleer het in hierdie gemeente. Hier kom mense stikkend hier in, stikkend verby. Ons was die eerstes gewees, ek en Marlene. En te vat 'n proses om deur dit te kom. Dan kom die mense in wat in 'n somer is, hier's mense wat hier sit wat in 'n winter is. Waar is jou seisoen? Want one season David was a shepherd, the next season he was a king. One season Ruth was a working in the field, the next season she was owning the same field. One season Mordecai was sitting outside the king's palace, the next season he was inside the palace. We serve a God who turns the things around, the God of unmented favour. Ag oh man, wat 'n belofte net weer viroggend. Ek haas my om net 'n tafeltjie te dek vir dit wat voor lê. Ek hoop jy kan saam met ons opgewonde raak vir die seisoen wat voor lê hier in Montana. Want in die tye, in die tye sal die woord in die konteks van die hele woord nie los paar skriffies nie. Ons begin vrymaak. Daarom het ek hulle genummerd. 2 Timoteus 4 vers 3 sê want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie maar omdat hulle in hulle gehoor gestrewel wees vir hulle menig te leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede. En dis waaroor ons gaan waak met alles in ons. Weet jy wie's die spanning in Montana? Nie die leraar en die ouderlinge en die mentors. Ons het nie rade nie. Want Johannes 3 vers 16 sê mos ons so lief het God die wêreld gehad dat hy komitee is uh rade uh kursusse wat ook al gestuur het nee hy het sy seun gestuur hier sit seuns en dogters dis die raad van hierdie gemeente almal van u en ons sal die raad van God soek in ons biddere in ons kursusse en ons sal daar volgens gaan hy het leierskap daar gestel te skriftuurlik en dis wat ons gaan kyk na vir oggend want ons wil nie op 'n plek kom wat iemand meer gewild is as iemand anderste nie God er het dit so beskik laat die natuur ons leer hoe werk die dimensies van die natuur Wanneer ons dan gaan kyk en ons praat vanoggend oor hoe lyk jou perfekte leraar? Dan moet jy eers die balk uit jou eie oë uithaal. 'n Opsomming van jouself maak want die woord sê jy moet ook 'n leraar wees van die dinge van God. Rebellion. Harde woord, rebellion. Gelukkig sê die ou vertaling gebruik jy nie die woord rebellion in 1 Samuel 15 vers 23 sê want wederstrewigheid, hy praat ook van 'n wederstrewige koei die woord. Hy vergelyk ons baie keer met 'n wederstrewige koei. Ek onthou Marlene. Ek ken nou al daai tekenkies met die pen so teenoor nee is al al sê vir my ek het jou gewaarsku. 2 jaar terug het ek gepreek oor die wederstrewige koei toe sê jy gaan die gemeente halfuur. Die woord sê jy is so 'n wederstrewige koei as jy in rebellie gaan. Jy wil nie in die skuur gaan en jy weerlig slaap tot jy gaan doodslaap. Jy staan daar buite en jy herkou en jy kyk net vir die herde wat hom aangejaag het so ou jong. Maar jy weier om in te gaan, dan slaa die weerlig jou dood. <laughs> Ek wil nie nou daar gaan nie, maar want jy wederstrewigheid, die rebellie is 'n sonde van waarsêry en eiesinnigheid is afgoderry en beeldediens. Omdat jy die woord van die Here verwerp het, het hy jou as koning verwerp. As jy die woord van God verwerp waar jy aangestel is, 'n pa van 'n huis of 'n ma van 'n kind is, as jy dit dan sê hy wat Hy sê duidelik in sy woord op 'n paar plekke. Ek gebruik hierdie nou nie as 'n bang maak leer nie. Ek praat hier van Openbaring sal ek jou as koning verwerp. Want ek moet koning in jou lewe wees en dan sal die olie vloei. Is dit skriftelik? Ons kan bietjie kyk daarna. Deuteronomium 4 vers 19. Kom ons gaan bietjie terug, heel in die begin. Dan sal jy daarvandaan die Here jou God soek en vind as jy hom met jou hele hart en jou hele siel soek. Dit help nie jy kom sit hier en jy soek om 'n bietjie uit die huis uit te kom of jy soek om nie geëtiketteer te word. Ek was 3 weke laas in die kerk op vrees. Nie een van daai goed is vrug van die gees nie. Wanneer jy hom begin soek met jou hele hart en jou hele siel, dan begin die verandering. En dis wat ek sien hier so. En ek sê dit is so 'n motiveringsspraak net. Ek sien hoe begin goed hier by ons opstaan. Hoe mense uitkyk vir mekaar, hoe hulle bid vir mekaar, hoe hulle mekaar nooi, hoe die goedheid en die guns van God hulle begin bestraal. Hoe die getuienis kom, die van julle wat Vrydagoggend by die business breakfast was. Wanneer jy kan begin getuig, dan antwoord jy watter vrees, watter goed kan ek ontslaa raak van? kyk hier. En ja, wanneer ons gaan kyk na Johannes 7 vers dertien tog het niemand openliker oor hom gepraat nie uit vrees vir die Jode. Ons praat nie meer nie want wie gaan my etiketeer? Ek skaam en jy van die evangelie nie. Daarom bly ek stil. Dis juist wanneer jy moet praat want jy gaan kruisdraa momente hê. Maar wat is die oorwinning daarvan? Wanneer ons kyk na die volgende skrif in in Matteus, is dit vir my so goed Matteus 10:22. Elkeen dan wat my sal bely voor die mense, hom sal ek ook bely voor my Vader wat in die hemel is. Vers 14 sê hy is nou nie daarop nie. Vers 14 sê en die wat my nie bely nie sal ek nie bely voor my Vader nie. Dis nie moeilik nie. Dit word 'n belydenis verander. Man kom ons doen dit sommer nou. Draai na iemand langs jou. Ek weet dit is ongemaklik. Party sit ver, maar dan skree jy maar, is oké. Okay, Soos familie. Maar draai na iemand toe en dan sê vir hom ek bely God is my Vader deur Jesus Christus. sien jy dit? Belyd bietjie mekaar. Oké, okay, wie het dit nie gedoen nie? Want dan moet ek vir die ander een wat laasjou sit, reël vir 'n beraadingsessie, want jy is te bang om te getuig vir daai persoon. <laughs> maar dit kos jou prys om na iemand vreemd te draai en te sê ek bely vir oggend. Want ek moet 'n belydenis wees vir Jesus Christus. So dis die praktiese gedeelte wat ons gaan ingaan. Matteus 10:33 sê, "Maar elkeen wat my verloën voor die mense, hom sal ek verloën voor my Vader wat in die hemel is." Oeps. Ons kan nie meer verloof nie. Ons moet wat doen ver oggend. Finding God beteken wat? Ons soek sy glorie. Die glorie van God moet val. Man, ek het weer 'n belewenis gehad met Shekinah Glory ver oggend. As ons weer 'n kingdom vision aanbied, dan dink ek ons het gepraat van forward march. En die Here het kla met ons gepraat vir die seisoen wat voor lê. Maar ver oggend toe ons het ons dit sing Marlene. Toe sê, "Kan ons nie 'n konferensie hou wat sê Shekinah Glory nie?" Hoer jy hulle wat ek sê? Daai glorie wat val. Dis hoe mense dit opgesom het. Die slim mense van daai tyd het gesê, "Here praat met my. Hoe beskryf ons u glorie? Dit wat ek beleef, Shekinah glory." Dis waar die woord vandaan kom. So dis dan dink ek jy wat om my gebore is. Ek noem dit maar net so. Johannes 7:18 sê, "The one who speaks on his own authority seeks his own glory. But the one who seeks the glory of him who sent him is true, and in him there is no falsehood." Ek weet nie wie soek julle nie. Ek soek die glorie van God met my hele hart. Dit is vir my moeilik want daar's leringe wat rondloop in ons eie geleedere. Ek praat nie van my Tondera gemeente nie, ek praat van die eklesia. Van die heiligdom, die samekoms van die heiliges, van die kerk wêreld. En daai leringe moet nou stop. Matteus 15 vers 8 sê: Hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Maar tevergeefs vereer hulle my deur leerlinge te leer wat gebooie van mense is. En dis waar die gedeelte inkom wat ons bietjie 'n studie gemaak, bietjie 'n navorsing gemaak van van Moses, van die humbolste, van die grootste, van die wonderlikste leiers in die Ou Testament. Wat het gebeur? Hoe het hulle by God gehoor? Hoe's die boodskap in sy stem afgesê? Hoe volg jy feeste? Hoe doen jy hierdie As jy mense begin volg met dit wat daar was, dan was daar nooit Jesus het gekom met 'n gesterfde daarvoor nie. O, oké. Okay. So moet ons nog hierdie goed volg. Die hele woord is ingegee, dit word die riglyn. Die 19de Julie, ons is nou in Julie, 1 Julie. Die 19de Julie hierdie jaar. 10 jaar terug was Loftestes vir Jesus. Een van die grootste momente my eie lewe omdat ek dit die vorige jaar gehad het om dit te reël. 72000 mense. Hierdie naweek het ons weer gekyk saam met iemand by ons huis. Mense is in trane daar wat nie alwas nie. 10 jaar later as jy daai DVD speel dan val die gees van God nog. Mense sit daar. Hulle kan nie glo wat hulle sien. Die glorie van God het geval in 'n stadion. Moes ek dit nou vir 10 jaar elke jaar in 19 Julie een groot party hou en die fees vier daaroom en al sulke goed of bly die getuienis staan? Hierdie jaar het ek vir Malie gesê ek wil graag die volonteërs. Daar was 500 volonteërs. Ek het nog die naamlys. Die wat sy telefoonnommers gebly het, die sel en sê kan ons nie in Pretoria bymekaar kom net God bietjie eer en sê dankie. Kom ons hou 'n feesdag. Is dit reg of verkeerd? Jy kan dit self antwoord. Al wat ek soek in reg of verkeerd is die glorie van God. Want anders is dit niks. Dankie. Kom ons gee die Here sommer 'n klap oor. Ons soek sy glorie, nie ons glorie nie. Want ons as jy glorie soek van die mense wat dit gereal het, beteken dit nik. Ons soek sy glorie moet val daai dag. Dan kan ons gaan, dan kan ons 'n fees hou. Maar as sy glorie nie val nie, dan eer ons mense wat goed gedoen het. En so moet jy begin kyk na gelofte dag ook. Ons het 'n belofte gemaak voor God. Nee, ons het 'n gelofte gevat gemaak. Die woord sê 'n belofte kan gebreek word, maar 'n gelofte kan jou jou lewe kos. Ons het 'n gelofte gemaak. En hoe vier jy dan 'n feesdag vir die regte redes? So as ons nou regmaak in hierdie tyd en wat ons daar gelees het en dan vra ek vir myself vandag. Here, U het gekom om te sterf. U het ons vergeef vir die sondes wat ons gedoen het. Ons is nie om mense leringe te volg nie. Ons is hier om die glorie van God te soek deur disippels te maak, vis te vang. Dan moet ek vrykom vandag en daarom is hier nagmaaltafelie. Ek wil vra dat die diakens en die ouderlinge vir ons regmaak vir die bediening van die nagmaal.